My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. Geweldig.
genade alleen. Mag ons nou voor die troon kom bij, saam met seeraars wat jij, kan ons allemaal getuig, dat die Heere met zeer als wat jij, kan ons allemaal getuig, dat die Heere regeert. Samen met zeer als wat jij, kan ons allemaal getuig, dat die Heere prijs die Heere. Wat een wonderlijke voorreg vanavond om weer u met die woord te bedienen. Ik vertrouw u te lieflijke week so ver gehad en ja, besef daar was zekerlijk uitdagings, maar ik wil u troos in hierdie oomblik om vir u te sê, geliefdes, uitdagings is maar deel van ons leven en ik vertrouw dat die Heere ons regtig allemaal sal versterk in hierdie tyd, dat u ook die woord vandag versterk sal word en net krachtig aangeraak sal word, is rechtig my gebed. Halleluja, ek wil vir een en elkeen welkom sê, wat op Facebook is, wat op YouTube is, en wat vanavond na hierdie woordbediening kyk. En my gebed is al is hy kort, dat het inspraak in je harte sal maak, geliefdes. Halleluja. Ek wil graag vraag, kom ons sluit met ons oor. Vader, ons sê vir u baie dankie vir u teenwoordigheid. Ons sê vir u baie dankie vir die geregtigheid van God wat uit die hemel is. Jesus Christus. Dankie Heere dat ons in hierdie aand kan weet. Ons is geregverdig deur Jesus Christus, die Seun van God, die Lam van God wat vir ons geslag is. Halleluja. En dat ons op sy geregtigheid kan reken. Prys die Heere, prys die Heere. Seën ons in hierdie aand, Heere, in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Halleluja. Ek wil graag in hierdie aand met u praat oor die uitnemendheid van Godse geregtigheid. Die voortreffelijkheid van Godse geregtigheid. Geliefdes, wanneer mens dan seker iets wil uitliggen, en jy wil oor iets praat, dan wil een mens die voortreffelijkheid daarvan uitlig. En dis wat ek vanavond poog, om die voortreffelijkheid van Godse geregtigheid vir u uit te lig, sodat u daarin versterking kan kry, en weet dat die Heere u deur sy geregtigheid sal seën, sal dra en oorwinning sal gee. Halleluja. My tekst wat ek wil gebruik is natuurlijk Jesaja 46 vers 13. Ek bring my geregtigheid naby. Dit is nie ver nie. En my heil sal nie vertoef nie. En ek gee heil in Sion aan Israel, my heerlikheid. Maar hoor mooi wat sê hierdie tekst. Ek bring my geregtigheid naby. Dit is nie ver nie. Halleluja. Paulus sluit aan by die profeet Jesaja, as hy vir ons dit so prachtig verklaar in Romeine 10 vers 8 tot 11 geliefdes, waar hy vir ons dan leer, kind van die Heere. Halleluja. Romeine 10 vers 8 vers 11, wat sê, maar wat sê dit? Na by jou is die woord, in jou mond, in jou hart. Hoor mooi, na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Heere Jesus blijf, jou hart glo dat God om in die dode opgewek het, sal jy gered word, want met die hart glo ons tot geregtigheid. Halleluja. En met die mond bely ons tot redder. Halleluja, prys die Heere. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, halleluja, sal nie miskaam staan nie. Vanweë die geregtigheid.
Van weer die feit dat my hart glo tot gerechtigheid. Prys die Here, sweet ek, dat ek as kind van God, dat jy as kind van God, nie beskaamd sal staan nie. En ons kan met hierdie oortuiging lewe, want die woord van die Here sê vir ons, die profeet sê vir ons, die Here sê vir ons, deur monde van die profeet Jesaja, ek bring my gerechtigheid naby, dit is nie ver nie, en my heil sal nie vertoef nie. Prys die Here, om in een tyd soos hierdie te kan leef, en in een tyd soos hierdie die versekering te kan hee, halleluja, sy heil sal nie vertoef nie, van wie die feit, dat hy sy gerechtigheid naby gebring het, dat sy gerechtigheid nie ver is nie, ek hoef net my mond op te maak, geliefdes, loof die Here, ja geliefdes, Jakobus vertel het so prachtig, hy sê die vurige gebed van die rechtvaardige het groot krag, halleluja. My rechtvaardigheid lê nie in my goeie dade nie. My rechtvaardigheid is geanker, is geseel in my geloofsvertroue in Jesus Christus, wat my in 'n regstaande posisie voor God die Vader gebring het, halleluja, en geplaas het, en gepositioneer het, en dat ek in hierdie aand kan weet, halleluja, ek identificeer my deur die geloof met Jesus Christus, met sy gerechtigheid, halleluja, en dit word my tot gerechtigheid gereken, en ek bely dit, dat my geloofsvertroue in die soenverdienste van Jesus Christus lê, in sy gerechtigheid lê, wat hy vir my verdien het. Die woord sê het so mooi, ek bring my gerechtigheid naby, menende die vervulling van Godse beloftes oor my lewe, halleluja, as ook die tentoonstelling van Godse gerechtigheidseis, halleluja. Jy sien, die Here het my en jou nie losgekoop van die duivel nie, die Here het ons losgekoop van die vloek van die wet, kind van die Here, daar moes 'n prys betaal word, God het 'n gerechtigheidseis gehad, halleluja. Ek wens so baie keer, kinders van die Here wil het net besef, ons is nie losgekoop van die duivel nie, God skuld die duivel niks nie, God het geen ooreenkomst met die duivel nie, hy het ons losgekoop van sy eie gerechtigheidseis, die wet, wat die wet bepaal, die siel wat sondag moet sterwe, prys die Here, en deur sy seun Jesus Christus, sy gerechtigheid, halleluja, is die gerechtigheidseis van die wet versadig, prys sy naam, hy het sy gerechtigheid na by ons gebring, halleluja, loof die naam van die Here. Dit laat ons as gelowiges met Godse gerechtigheid van weer die offer van Christus word dit ons toegereken, geliefdes, halleluja. Met ander woorde, ons word deur die geloofsgroei as het ware in een geweef, geborduur as huisgenote, as erfgename, mede-erfgename deur Christus Jesus. Ek is nie 'n erfgenaam van die slegte nie. Nee, ek is 'n erfgenaam van dit wat Christus vir my nagelaat het. Jakobus stel het so prachtig, alle goeie gawes daal van bo af neer van die Vader van die ligte, by wie daar geen skade weer van omkering is nie. Die goeie gawes, ek is 'n mede-erfgenaam deur Christus Jesus, sy gerechtigheid, van die goeie, van die mooi, van die heerlike, loof die Here. Geliefdes, wat 'n wonderlike voorreg. Hierdie hele aksie word deur die Heilige Gees bewerk op 'n waarneembare en 'n sinvolle wyse, sodat ons nood kan besef, ons afhanklikheid kan besef, as sonder mens, besef jy dan skielik jou onvermoë en Christus sy uitstaande, sy voortreffelike, sy uitnemende vermoëns, sy uitnemende voortreffelike gerechtigheid, om te kan verlos, om te kan red, om te kan genees, prys die Here, want God het ons nie geroep en gered om siek te wees, maar om ons gesond te maak, halleluja,
Halleluja. Ja, elke ziekte zal in die naam van Jezus Christus, onze Heere, die knieën moet buig. Prijs die Heere. Halleluja. Van wie die gerechtigheid van Jezus Christus, loof die naam van die Heere. Ja, ik ga verder. Hij sê, en my heil sal nie vertoef nie. Wat een wonderlijke versekering in hierdie aanduur vir ons as kinders van God, dat sy heil, met ander woorde, sy verzorging, sy bewaring, sy vervulling, sy liefde, sy alles, sy majesteit, sal nie vertoef nie. Prijs die naam van die Heere. Wat tevore. Die profeet Habakuk stel het so prachtig vir diegene wat somtijds die beproeving gaan. Ja, ook vanavond vir ons, wat so bedreig word met hierdie COVID-19, ons weet nie meer wat herwaarts of derwaarts is nie. Maar jy weet nie meer waar moet jy gaan, wat moet jy doen nie. En die en sê dit en die en sê dat. Geliefdes, maar weet wat die woord van die Heere is, my so kostbaar. Want die Habakuk stel het so prachtig en het tel my so my gees op en ek hoop hierdie woord tel een die gees op in hierdie aangeliefdes, want die gezicht sal nog dier tot op die vastgestelde tyd. Ek of u sê, die effect van hierdie COVID-19 sal op die vastgestelde tyd, tot op die vastgestelde tyd dier, maar dit spoed na die einde en sal nie teleerstel nie. O, halleluja, ek of u sê, dit spoed na die einde toe, geliefdes, sy tyd is voorbij, die heil van die Heere is op pad, loof die Heere, halleluja, as dit mag vertoon, wacht daarop die verlossing, die heil van die Heere, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Hoor wat sê Habakuk, ek wil het weer vir u lees, want die gezicht sal nog dier tot op die vastgestelde tyd, maar dit spoed na die einde en sal nie teleerstel nie. Die gezicht van verlossing, die gezicht van die uitbreek van Godse gerechtigheid, van die oorwinning van Godse gerechtigheid, halleluja, sal nie teleerstel nie. Die opstandingskracht van Jezus Christus sal nie teleerstel nie. Halleluja, halleluja. En as dit mag vertoef, wacht daarop, want al te seker sal dit kom en dit sal nie versuim nie. Halleluja, wat een wonderlijke belofte. Verseker sal alle dinge ten goede meewerk. Halleluja, vanweer Christus sal volbrachte werk aan die kruis van Golgotha. God bly getrou, geliefdes. Al is ons trou, ontrou, God bly getrou en waaragtig. Sy woord staan tot in ewigheid. Hy sal ons verseker op die regte tyd help. Hebreërs 4:16 is vir my altyd so 'n bemoedigende woord. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. So ooreen met Habakuk in hierdie aand, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Dit sal nie teleerstel nie. Dit dier net tot op sy vastgestelde tyd hierdie bedreiging, maar ek wil u sê die gesig van oorwinning, die gesig van gerechtigheid wat deurbreek. Halleluja, kan ek saam die psalmes uitroep in hierdie aand hier. Here, halleluja, smaak oop die deur en die poorte van gerechtigheid, Here. Stort dit uit oor ons as 'n land, stort dit uit oor ons as 'n volk, stort dit uit, Here. Maak die poorte van die gerechtigheid oop, Here. Saam met die psalms wil ek dit uitroep vir ons as kerk van die Here, die volle evangelie kerk van God. Here, maak vir ons die poorte van gerechtigheid oop, Here. Halleluja. Laat ons deurbreek, Here. Ek vra dit in die naam van Jezus Christus, want terecht sê u, Here, ons sal barmhartigheid en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. En ons bely in hierdie aand, Here, ons glo, Here, dat hierdie ding se bestemde tyd is ook ten einde. Dis besig, maar ons besef ook vanavond, Here, halleluja, dat die vastgestelde tyd van die openbaring, van die oopgooi van die deure van gerechtigheid, die deurbraak, die geneesende kracht van u, Here, deur Jezus Christus, halleluja, sy gerechtigheid sal deurbreek, Here. Halleluja, ek wil afsluit. Die Here bring nie net sy verlossing nie, geliefdes. Hy openbaar sy volle glorie
glorie en majesteit deur sy kerk. Die kerk is sy extensie, die kerk is sy getuienis wat hy gebruik in hierdie dag. Halleluja, waardeur hy sy heerlijkheid werk. Hy sê dit so prachtig, so duidelijk. Hy sê, want elke belofte is ja en amen in Christus Jezus. Halleluja, tot heerlijkheid van God deur ons, die kerk. Halleluja, deur u as individu wat in Christus is, gebruik die Heere, behou u identiteit in Christus en sien wat doen God vir u. Gebedsversoeke is daar sodat die Heere sy glorie en heerlijkheid deur ons tentoon kan stel, geliefdes. Halleluja, Jesus antwoord, Johannes 9:3, halleluja, hy sê, hy het nie gesondig nie, sy ouers ook nie, maar die werke van God moet in hom openbaar word. Somtijds gebeur daar dinge in my en die lewe, wat ons nie verstaan wat die redes is nie. Ons verstaan dit nie, maar Godse bepaalde ewigheidsplan en Godse bepaalde alwetendheid, halleluja, wil ek u in hierdie aand versterk deur te sê, halleluja, die werke van God moet in u geopenbaar word. U geloof moet gelouter word, moet gedaag word, en dit gebeur, moet nie moedeloos word nie, want die Heere wil juist deur die beproefdheid van u geloof, wil hy juist die onberispelijkheid, soos hy Job, wil hy die onberispelijkheid tentoonstel. Halleluja, hy wil sy heerlijkheid deur u tentoonstel, so dat die wereld daar buiten kan weet, die Heere is een waarmaker van sy woord, sy volkomenheid, sy wijsheid, sy genade, sy barmhartigheid, sy gerechtigheid, sy heiligheid, en sy getrouheid met betrekking tot ons, om ons heil. Dis die vertoning wat die Heere vir ons, deur ons wil gebruik in hierdie wereld. Halleluja, God wil u gebruik om die volkomenheid van sy wijsheid, om die volkomenheid van sy genade, of kom ons begint liever vir die voortreffelijkheid van sy wijsheid, die voortreffelijkheid van sy genade, die voortreffelijkheid van sy barmhartigheid, die voortreffelijkheid van sy gerechtigheid, die voortreffelijkheid van sy heiligheid, die voortreffelijkheid van sy getrouheid. Met betrekking tot ons heil wil God tentoonstel deur my en jou. Moenie moed verloor nie, hou goeie moed, hou goeie moed. Hoor wat ek hier sê, die deurbraak is binnenkort daar, die heil sal nie versuim nie, geliefdes. Ek wil weer teruggaan na my skriflesing. Halleluja, ek bring my geregtigheid naby, dit is nie ver nie, en my heil sal nie vertoef nie. Vat hierdie woord in die hart, glo dit, en kyk uit, wees op jy uitkyk, en sien hoe God sy geregtigheid openbaar. Halleluja, amen. Vader, ons dank u, dat ons in die naam van Jesus Christus kan vertoef, en kan wag op die openbaarmaking van die geregtigheid, en in afwachting kan wees vir die volle heil van God, deur Christus Jezus, onze Heere. Amen. Halleluja.